Staan. Gaan goed, dankie. Ek is bly om hier te wees. Is lekker om jou hier te hê. So vertel vir my 'n bietjie van jou. Jy kom al die pad van Karasburg af. Jy is ongelooflik trots op daai feit. Karasburg se mense is ongelooflik trots op daai feit. Het ek ook nou al gesien in jou kommentaar op sosiale media. Hoe kom jy van Karasburg tot in Amerika met meer as 30 restaurante tot in hier in Windhoek met twee restaurante? Ja, kyk, jong, is 'n lang pad. Ek het 17 het ek die land verlaat. Ek het Oostenryk gestudeer. Ek het in Karasburg was gebore. My ma se familie is van Karasburg. Ek is nog steeds baie baie trots op Karasburg. Ek is lief vir Karasburg. Ek gaan nog sien so. Karasburg is trots op jou. Ja, nee. Kyk, ons mense is so, ons is baie trots op mekaar in Karasburg. Omdat so 'n klein dorpie is, ons almal ons is trots op mekaar en dis 'n goeie gevoel. Dis die gemeente van ons. Ons land, ons taal.